Môre Kruislig, dit is so lekker om vanoggend hier by julle te wees. André het my gevra om vanoggend hier by julle te bedien, en ach, ek wil dankie sê vir die ouderlinge ook vir die geleentheid, en dat julle my toevertrou om hiervoor die woord te deel aan julle kosbare gemeente. So, net so vinnig, André het hierdie maand kom bedien by Brits gemeente die begin van Junie, en hy het so bykie kom deel oor die nuwe seisoen, en André het 'n rekord opgestel vir die Brits gemeente. Hy het officieel die langste diens gepreek, nog ooit. So is vastgevang op die YouTube channel, 1 uur en 17 minute. So ja, hy het sy stempel afgedruk daar, en toe dink ek vir oggende aan, jy weet, in die traditioneel het mys in die oggende, sit jy jou skaapbout of so in die oond, en met jy weet, jy gaan omtrent so 10:30, 11:00 uur by die huis kom, maar ek dink jylle sit seker nie boude of so in die oond nie, want hy brand. Maar hoe kostbaar is dit nie? Ek luister so na André se woord, en hy sê, weet jy, dat ons moenie as die Here wil praat en werk, laat ons menslik in die pad staan nie. So, ek eer hom vir die leier van Kruislig, en hy het 'n massiewe rol gespeel, ook in my lewe, en in die plan van die gemeente. So, ek het gevoel om so kortliks, voordat ek met die woord begin, net agtergrond te gee, van julle ken my, van julle ken ons nie, my, my gesin, Janneke, en ons vier kinders. En ja, ons pad met Kruislig het gekruis in 2018, So hoe dit gebeur het is, ek was by Wagpos betrokke gewees vir 12 jaar in Brits, en toe speel my onder 16 A-span teen André se onder 16 A-span, en toe ken ons mekaar nog glad nie. En ons is so voor die tyd, en ons gesels, en ons leer mekaar bietjie ken, en daai aand, toe maak die Here 'n koninkryks koneksie met my en André. Ek kon dit dadelik voel. Ons harte vir die koninkryk en vir kinders was dieselfde, en van daaraf het ek en hy sommer telefonies met mekaar gepraat. Ek het hom genooi om te kom bedien by ons jeug by Wagpos. Hy het my genooi oor na Rustenburg toe om daar betrokke te wees en om van ons jeug oor te bring. En ek onthou hoe ek net beleef het, die Here gaan nog iets met ons verhouding doen. So ek noem dit 'n koninkrykskoneksie. En jy moet uitkyk vir dit. Jy weet nooit wanneer die Here jou paai kruis met iemand sodat die koninkryk uitgebou kan word nie. Maar in elk geval, ek en my vrou is toen Brits, en ons beleef in 2017 'n duidelike roep, dat die Here sê, vat die herderstaf. Ons met die herderstaf vat, die Here wil 'n gemeente begin, en ek bel vir André, en André sê toe vir my, hoor, jy moet vir Rian kom sien, en ons ry deur, kom sien vir Rian. Is die eerste keer wat hy ons toe vertel van Every Nation. Ek het nooit voorheen gehoor van hierdie wonderlike geestelike familie nie, en toe beleef ons moet inskakel by Kruislig. So, ons het toe Sondag deurgery in 2018, en ons het letterlik kom leer en kom sien. Maar dit was vir ons as 'n gesin so wonderlik om 'n werklike geestelike familie te beleef. En toe ons leefgroepies begin groei in Brits, het ons hulle saamgebring, dat hulle ook kon beleef wat die Here doen in Kruislig gemeente. En toe begin ons met die Leadership 215, wat ek vandag aanbied, en onder Rian. En 'n wonderlike tyd, toe was ons jongste seun Matthias, 'n babietjie, so Janneke het net die babietjie daar binne gesit, terwyl ons geleer het, so ek het groot verwagtinge, jy weet, hy het vroeg ingeskryf in die Bybelskool eendag, wat gaan uitkom uit sy lewe uit. En ja, toe beleef ons hierdie 2020 visie, die Here gaan hierdie gemeente nou plant in 2020, en ons het planne, yes, en toe ons die gemeente plant, toe slaan die COVID, en dit was so goed, dat die Here was getrou in dit, en die Here die gemeente soos 'n gesonde boom, die wortels laat verdiep en gegroei met tyd, en vandag is dit 'n gevestigde gemeente, en ek prys net die Here en ek gee hom al die eer en lof daarvoor, want hy was werklik, hy is die goeie herder van Anker gemeente, en ek is opgewonde net om te sien wat hy verder gaan doen. Ons was vir 'n seisoen, was ons die herderspaar, en ons moes die fondasie op hom lê, die Seun Jesus Christus, en daarop word die kerk gebou, en ons sien uit om te sien hoe gaan hierdie verdiepings in groei. So dit is so bietjie kort, nou verander ons seisoen so bietjie, so letterlik môre trek ek en my gesin, ons trek na die Noord-Kaap toe, na Katoe. So as julle familie of vriende daar het, laat weet hulle, sê daar is 'n paartjie op pad, hulle kan kom help bokse aandra, ons is welkom daarvoor. So ons trek letterlik môre na Katoe, na gemeente El Shammah gemeente, en ons gaan hulle gaan ondersteun, ek gaan die medeleraar wees, saam met Christopher, in die gemeente, en ons is so opgewonde, want toe ek beleef het, om aansoek te doen vir die pos, by hulle, toe het ek hom nie geken nie, en hy het my nie geken nie, en ek en my vrou beleef, ons moet dit doen, die Here skuif ons, hy wil ons soontoe skuif, ons beleef hierdie oortuiging, nou moet jy die geloofstap vat, en ons vat die geloofstap, en wat my vreemd was, is dis nie Every Nation gemeente nie, dis die keer dat dit maak nie vir my sin nie,
maar ek moet dit doen. Kom daar, ontmoet die ouderlinge, en die volgende oomblik, toe sien ek, maar jees, hierdie gemeente lyk soos 'n Every Nation kerk. Ontdek geestelike familie, weet, familie is een van die waardes, heerskappy, en dis my so vreemd. En ek praat met Christopher, die leier van die gemeente, en hy sê, weet jy, het Gerard so 4 jaar terug, want hulle is in 'n ander denominasie, toe gaan ek Every Nation Tshwane toe, en ek sien hierdie model van discipleskap, en ek sê, leer my hierdie model, ek wil dit gaan toepas in Katoe. So hulle bou, precies soos 'n Every Nation gemeente, discipleskap, one-to-ones, victory training, equip training, so toe sien ek die Here se hand in die skuif. So ons is so opgewonde, om die skole, die gemeenskap en die gemeente daar te gaan bedien in Katoe. So, ons vertrou om vir groot dinge daar in die Noord-Kaap. So, ek wil vir ons bid, voordat ons ingaan in die woord vanoggend. En ek wil, terwyl ek bid ook vir die woord, wil ek sommer vra, Jamie het gevra dat ons vir die tieners sal bid, wat na die Bryfkamp toe gaan. So daar waar die tieners is vanoggend in die diens, julle opstaan, al die leiers wat na die Bryfkamp toe gaan, staan op asseblief, ons wil graag vir julle bid. Ek het gehoor, daar is 300, so jy moet meer as dit wees. Okay, so ek wil julle vra as gemeente, daar is jy naby, strek julle hande sommer uit, kom ons vertrou die Here, dat hy 'n ontsettende ontmoeting vir elkeen van hierdie individue sal hê. Kom ons sluit die oë. Vader, ek wil vir u dankie sê, dat ons vanoggend, Here, hierdie jong mense en leiers kan seën, en Vader, dankie dat u 'n plan het met hierdie naweek. Vader, dankie dat u met hulle gaan werk. Vader, dankie dat daar verandering gaan kom in elkeen. En Vader, mag die verandering wees, dat hulle hulle redder beter leer ken. Vader, ek bid as daar met roepings vasgemaak word, van Here, wat u hierdie kinders voor geroep het, want u kyk na hulle vandag, u sien generasies. Ons sien net 'n individu, maar as u na 'n persoon kyk, dan sien u wat gaan nog uit daai persoon uitkom. En ek bid, Vader, maak vas dit wat vasgemaak word. Here, ek bid, bevestig dit wat hulle voor vra wat hulle moontlik het. Want Here, u is so 'n persoonlike God. Here, en u is so naby aan ons. Partykeer dan dink ons u is ver, maar u is eintlik so naby. En ek bid, Vader, mag hulle u nabyheid beleef in hierdie Bryfkamp. Ons bid vir die leiers, Here. Gebruik hulle as instrumente, Here, om u stem en u hand te wees op hierdie kamp. En dan, Here, vra ek vir die woord nou. Vader, dit is u woord, en Here, ek bid dat u Gees my sal lei, sodat hierdie woord, Here, deel wat u wil hê dit moet wees. Vader, dankie dat ek nie vandag hier is om my opinie te lewer nie, maar dat ek net hier is om te openbaar wat die kosbare woord van die Here sê. En Here, praat met ons harte. Here, kom versterk ons geestelik, en Here, rus ons toe as gemeente, dat ons 'n aktiewe gemeente is, Vader, nie passief nie, maar Vader, dat hierdie woord ons aktiveer vir die plan wat U het vir elkeen van ons. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen en amen. So, julle is besig met rentmeesterskap. Ek het Andre se boodskapetjie gaan kyk, en hy preek ons eenmaal 'n jaar oor tiende met sy wit hemp. Ek weet dit ook al. En toe praat hy oor die 90%, wat joune is. Wat doen ons met daai 90%? En dit was my so mooi, toe hy deel, dat baie keer met daai 90%, nog buiten wat ons gee vir God se koninkryk, is daar 'n persentasie wat ons uithou vir sending. En hier's mense wat vandag hier so sit, wat my en my gesin mee gepartner het, toe ons begin het met ons kerkplant in Brits. Mense wat gesê, weet jy wat, ons wil julle finansieel ondersteun, sodat julle kan doen wat die Here vir julle geroep het om te doen in Brits. So, dis my 'n voorreg om vandag hier te staan en te weet, hier's mense hierso wat lief is vir die koninkryk en wat gee vir die koninkryk. En hou aan asseblief, want daar's nog mense wat moet gaan en hulle gaan mense nodig hê soos julle wat sal gee sodat dit kan gebeur. Toe luister ek Ian se boodskap en ek luister op toe nog ons gisteraand. Ek moes my kinders deurvat Western Area toe, want my skoonouers is daar en ons wil hulle rustig hê dat ons al die trek aanpak. En ek luister nou eens 'n boodskap, dit is die moeite werd. Kosbaar. Luister, ek het nou lekker tyd toe ek terugry. En hoe kosbaar is dit nie om te dink aan ons kinders en te dink aan ons huwelik wat ons in investeer en die opofferings wat ons maak. Maar die antwoord is, dit is alles die moeite werd. Maar daar was een ding wat my kwaai uitgedaag het en ek moet dit gou vir hom noem. Ian het dit baie goed oorgedra om hierdie belegging te deel. Van hierdie belegging wat kom en is 2,5 miljoen se belegging, maar jy kry niks terug nie, en ek het nie gesnap wat dit is, tot hy sê, dit is ons kinders nie, en toe hy dit sê, toe begin ek hy sommetjie maak, maar ek het 4 kinders, 10 miljoen, so ek kan nie meer dieselfde na dit kyk nie, maar dit is die moeite werd, ek moet onthou, dit is die moeite werd, so dankie vir daai ene, en ek sal dit altyd onthou.
So vandag gaan ek met julle gesels oor rentmeesterskap, wees getrou met God se skape. So soos wat julle gegroei het as gemeente, as kruislig, het die Here julle toevertrou met mense en ek het gesien net hoe hierdie gemeente groei en mense bygevoeg word. Maar saam met die groei kom daar 'n massiewe verantwoordelikheid, want Andre is een mens en die ouderlinge is elkeen individue en die selfs die leepgroepleiers is het net 'n kapasiteit wat hulle kan. So hier's van julle wat gaan moet opstaan en wat die Here gaan roep en sê, weet jy wat, soos wat hierdie gemeente gaan bly groei, soos wat die koninkryk in Rustenburg gaan groei, so gaan daar mense nodig hê wat sal sê, Here, ek wil verantwoordelikheid vat en getrou gevind word van die skape. Ek wil kyk na hulle. Ek wil u hart hê wat u het vir my. Ek wil dit kan beleef vir iemand anders en hoe ek u hande en voete kan wees op aarde. So ek wil vanoggend begin by Johannes 10 vers 11. Jy is welkom as jy jou Bybel het om saam met my te volg. Ek en Andre, hy hou nie van PowerPoints. Ek hou baie van PowerPoints. So dit gaan so 'n bietjie anders wees, maar geniet dit. Dit is so 'n bietjie anders. Johannes 10 vers 11, so dit is 'n bekende gedeelte, dit gaan oor die hart wat Jesus het vir elkeen van ons as die goeie herder. So kom ons lees saam volgend. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape, maar die huurling en hy wat nie 'n herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug. En die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. En die huurling vlug, omdat hy huurling is en niks vir die skape omgee nie. Vers 14, ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister en dit sal wees een kudde, een herder. Ek lê met kyk na hierdie stelling volgend rentmeesterskap. Oor God se skape beteken dat ons 'n eienaarskap mentaliteit het teenoor die skape en nie 'n huurling mentaliteit nie. Ek lê met die volgende hoor, Jesus praat hiervan en hy sê, kyk hoe werk 'n huurling. Hy sien 'n skaap wat deur 'n wolf aangeval word. En hy sê, weet jy wat, ek gaan nie hier betrokke raak nie, want dit kan my seermaak, dit gaan ontwrigtend wees en ek het nie hiervoor opgeteken nie, want dis my baas se skaap, dis nie my skaap nie. Dis 'n huurling mentaliteit. Eienaarskap, rentmeesterskap sê, Here, u het hierdie skaap aan my toevertrou en ek weet dis u skaap, maar ek gaan vir hom veg sodat u vir my geveg het. Ek gaan dieselfde hart wat u vir my gehad het, al daai pursuit van my, van my siel, gaan ek hê vir hierdie persoon, want dit is wat ek by u beleef het. Dit is die mentaliteit wat ek en u na toe geroep word. Ek en u word nie geroep na 'n mentaliteit om te sê, weet jy wat, ek het nie vir hierdie opgeteken nie. Hierdie persoonlike probleme met hierdie skape wat aan my toevertrou het, is nou vir my so bietjie kompleks, so ek gaan nou bietjie terugstaan. Of, weet jy wat, ek wil hier dit met maklik gaan, ons moet bly net koffie drink en daar's nie uitdagings nie. Dis 'n huurlingsmentaliteit. My eienaarskap mentaliteit en sê, Here, u het my en hierdie persoon se lewe geplaas vir 'n rede. En kom deponeer u hart en liefde vir hierdie persoon, sodat ek dit kan verstaan. Ek het 'n vraag vir jou vanoggend. Besef ek en jy vanoggend werklik hoe lief die goeie herder sy skape het? Besef ek en jy vanoggend werklik hoe lief die Here sy skape het? Ek wil daai vraag vir jou vra. Ek wonder, baie keer dink ek verstaan sy liefde vir ons en dan kom ek weer agter, ek het nog eintlik nie benul hoe lief hy vir elkeen van julle en vir my is nie. En ek wil vir julle getuienis deel en dis deel van my boodskap, het ek 'n paar getuienisse van my pad sover en wat ek gesien het van hoe ek moet getrou gevind word om te kyk na skape. So ek word genooi om te bedien in Pretoria, Every Nation Tshwane, en is in Engels, so dit was al klaar 'n groot uitdaging, toe sê ek, Here, nou gaan jy moet help, so gelukkig is daar gawes, so jy moet daai dag jy hand op my hê. En is toe nog ons 'n moeilike preekreeks, die reeks gaan oor the Messy Church, en hulle preek deur Korintiërs. Nou as jy al die twee boeke, 1 en 2 Korintiërs gelees het, sal jy sien, dis 'n redelike morserige kerk daai, jy weet, daar is moeilike goed aan die gang, en dis uitdagend, en my deel wat ek toe moet oor bedien, is 1 Korintiërs 13. So gewoonlik hoor mense om by 'n troue, jy weet, jy hoor van die liefde, maar eintlik, as jy dit in konteks lees, van 1 Korintiërs 12, wat gaan oor die gawes, en dan die liefde, dan besef jy die volgende, dat as jy liefde uithaal, wanneer gawes funksioneer, dan kry mense seer.
Ek het al in kerke gesien hoe mense in die gawes funksioneer sonder liefde en dan kry mense seer. En die Here praat met my en hy gee my hierdie boodskap. Gifts minus love equals hurt. Gifts minus love equals hurt. So as jy liefde uit die formule uithaal, dan kry mense seer. En ek het gesien, ek was betrokke in 'n bediening waar die gawes funksioneer, maar sonder liefde en mense het so seer gekry. En die Here het my hart gegee om te mense te sê dat as ons die woord saamvat, kan die gawes so mooi funksioneer en jy hoef nooit bang te wees nie, want sy woord beskerm ons binne in dit. So ek bedien toe die boodskap en toe ek klaar is, toe kom daar 'n meisie van agteraf. En sy kom sê vir my sy wil graag met my praat en ek roep vir Janneke en ons gesels so 'n bietjie met haar en sy sê ek was 3 jaar terug in 'n kerk. So ek het kom kuier vir vriende, ek bly nie eens in Pretoria nie en ek het 3 jaar terug was ek in 'n diens en hulle het vir my woord gegee wat my en my gesin so seer gemaak het. 'N valse woord. En sy het so seer gekry dat in haar hart het sy gesê ek dink nie ek kan ooit weer teruggaan na 'n kerk toe nie. En 3 jaar later kom sy na 'n diens en daar's 'n vreemde man wat sy nog nooit gesien het nie wat bedien presies oor wat met haar gebeur het 3 jaar terug. En die Here roep haar terug na sy huis toe. En ek het vir julle 'n vraag vanoggend. Sal die Here 'n hele diens bewerkstellig vir een persoon? En die antwoord is ja. Hoe lief het God sy skape so lief dat hy die wêreld tot stilstand sal roep vir een persoon? Ek hoef dit nie vanoggend te verdedig nie, want as ek kyk na Lukas 15 en ek sien die gelykenis van die verlore skaap minstuk, dan sien ek hierdie een wat die Here so lief is dat hy sal die 99 los en hy sal die een gaan najaag. Dis hoe lief hy my en jou het. So ek wil een vriend aan julle voorstel. Julle het nou gehoor in die preekreeks het Andrei en selfs een verwys na vriende. En ek het ook 'n vriend wat ek wil voorstel aan julle vandag en hierdie vriend se naam is Geduld. Wie ken vir Geduld? So sien ons die uitry en ons verkeer, wie ken vir Geduld? My vrou is die eerste een wat vir my sê, dis een van my moeilikste areas is in die verkeer. En dat mense se boom met die vrug so 'n bietjie geskit word. So ek wil julle met gou kyk na hierdie stelling. Ek werk baie op vrae want vrae laat my so 'n bietjie dink. Die eerste eienskap van liefde is dat dit geduldig is. Dis die eerste eienskap. As jy 1 Korintiërs 13 sal lees, vandag sal jy sien dat die liefde is geduldig. My vraag is, gaan ek en jy getrou gevind word om mense in liefde en geduld te disipel sodat God se skatte binne sy tyd in hulle geopenbaar kan word? Is ek en jy bereid om met mense, die mense wat aan ons toevertrou is, die skape, geduldig met hulle te werk? Want God sien iets. Broer, hy kom by Gideon en Gideon kruip weg. Hy's bang en die Here roep hom, dapper held. En ek dink hy soos kyk rond, met wie praat jy? Dit kan sekerlik nie ek wees nie. Hy sien iets binne mense en hy roep dit uit. En gaan ek en jy geduldig genoeg wees om te sien wat in elke persoon is? Kyk gou wat sê Jakobus 1 vers 2 tot 4 vir ons vanoggend. So ek het hom sommer in die Engels gekry. Hy sê dit vir my so mooi in die New King James. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Hierdie woorde weer galm so baie in my, the perfect work of patience. Daar's iets wat geduld doen, wat ons kan dit nie aanjaag nie. Jy kan vandag 'n plant of 'n boom gaan plant hieronder en jy kan vir hom skree, jy kan vir hom wat, hoeveel water gee, daai boom gaan met geduld begin vestig en oor jare gaan jy vrug kry want dit is hoe God dit bedoel het. Ons wil baie goed keer dinge aanjaag en sê hierdie ou moet vinnig groei en vinniger, maar dit voel vir my dat God werk organies. As mense begin dit manipuleer, dan is dit of ons wegbeweeg van wie hy is. Ek wil jou gou vra, hier sekerlik van julle wat hierso sit, wat al 20 jaar 'n pad saam met Jesus stap. Dalk 30 jaar, 10 jaar, 5 jaar. En ek wil jou vra, kan jy onthou dat jy geduld nodig gehad het toe jy begin het as 'n skaap? Ek dink terug aan my lewe en ek wil vir julle getuienis deel wat met my gebeur het. So, mense sien vandag vir Gerard en oordeel wie hy nou vandag is en sien hierdie en dink, dis wie altyd wie Gerard was en ek wil vir julle vandag sê, wie julle vandag sien is absolute produk van genade. Ek is gered op die ouderdom van 20 en ek het vir die eerste keer in my lewe die
die werklike teenwoordigheid van God beleef. Ek het vir die eerste keer in my lewe beleef dat ek het God die Vader van gehoor, en ek het van die Seun gehoor, maar ek het nog nooit die Gees van die Here beleef nie. En ek staan in 'n klein groen vertrekkie, en daar's een ou met 'n kitaar met sulke lang hare, en hy begin sing, en ek wag vir my boekie om te lees, waar gaan ons woorde wees, en daar's nie woorde op nie, en die volgende oomblik sluit mense hulle oë, en hulle begin op te kyk, en hulle begin die Here te aanbid, en al wat ek kan doen is, ek huil, en sê, Here, ek het dit nog nooit gesien nie, ek het nog nooit gesien dat mense regtig U aanbid nie, want dit was altyd vir my uit godsdienst en traditie, dit was nooit 'n werklike verhouding nie, en ek sê, Here, kan dit waar wees, en dan kyk ek weer, dan sien ek hierdie mense aanbid, 'n werklike God, beleef hom, beleef wedergeboorte, my lewe verander radikaal, word deel van 'n leefgroep, my leier se naam was Dani, en dit is so lekker, ek bedoel, dis die eerste keer wat ek in 'n leefgroep is, die eerste keer wat mense vir my omgee, en ek leer die woord, en my Bybel is nie meer net 'n ornament bo op my boekrak nie, jy weet, ook om so oopmaak toe sy kraak vars, jy weet, hy was nog nie gelees nie, en ek sal dit nooit vergeet, ek sit in die diens, en daar is 'n jong meisie langs my sit, wat nog in die hoërskool is, en sy maak haar Bybel oop, en in haar Bybel was hierdie klomp ondergestreepte skrifgedeeltes, gehighlight, merkies gemaak, en weet jy wat sien ek toe? Ek sien iemand met 'n verhouding met God. My Bybel lyk mooi, maar ek ken hom nie. Ek weet nie wie is hierdie persoon wat vasgevang is in hierdie bladsye nie. Kom by die leefgroep en groei lekker. En eendag, toe sê Dani vir my, Gerard, wil jy nie die volgende leefgroep vir ons aanbied nie, asseblief? Jesus, nou, weet, dis 'n groot verantwoordelikheid, jy weet. En ek was iemand wat weggeskram het van voor mense praat. So ek was letterlik die ouetjie in die klas wat vir die juffrou gaan sê, asseblief, kan ek pouse kom praat? Ek wil dit nie doen vir die maatsie, so ek sal vir juffrou dit sê, maar ek wil dit nie vir die kinders sê nie. En hy sê vir my, jy moet aanbied. En wat ek vir julle vandag vertel is waar, ek vat 'n boek, die boek se naam was Right People, Right Place, Right Plan van Jensen Franklin, ek lees hom op daai stadium, Jesus, en ek maak notas. Ek praat vir julle van bladsye notas, ek weet presies wat ek gaan sê. En ek daai aand kom daar, en ek sit, en ek moet begin, en hierdie engine wil nie start nie. Dis soos die winter, jy weet, daar is net niks. En Dani kyk vir my en hy gee al die syne wat hy kon, maar daar kom niks uit my mond uit nie. En Dani, die goeie leier wat hy is, besef toe, hoor, hierdie engine gaan nie start nie. So ek moet hierdie leefgroep oorvat. En hy vat die leefgroep oor. Ek voel soos 'n teleurstelling. Ek voel of ek die Here teleurgestel het. En daai aand, toe ek na my kar toe stap, kom Dani na my toe en hy sê vir my, Gerard, wil jy nie volgende week by die jeug jou getuienis deel met die jeug nie? Ek sê vir hom, Dani, ekskuus, het jy beleef wat ek nou net beleef het? Jy weet, het jy dit beleef? Hy sê, Gerard, die Here het geduld met jou. Hy wil jou geleentheid gee. Jy sê, ek kan dit nie glo nie, dat hierdie leier my nie onder die bus gooi en sê, weet jy wat, nee, ek het dit gemis. En daai Vrydag aand het ons 'n bonfire en ek deel my getuienis en ek voel hoe die Here my toe begin gebruik. En ek voel hoe ek kan terugstaan en daarom kan ek vandag nie eer vat vir wie Gerard is nie, want ek weet, dis net die Here se hand op Gerard. So ek wil vir julle vandag sê, jy's heel moontlik hier en jy het 'n leefgroep, wat jy lei, of jy is in 'n leefgroep, en ek wil vir die leiers sê, asseblief, wees geduldig, ons weet nie wie sit in jou leefgroep en wat gaan die Here met daai persoon doen nie. Dalk plant hy eendag 'n gemeente. Dalk gebruik die Here hom. Dalk sit jy vandag in die leefgroep en sê, "Sjoe, dankie tog, ek is nie die een wat hier voor gaan staan nie." Ja, dalk is jy. Ek wil skuif na my volgende punt toe van vanoggend en ek wil hê jy moet saam met my volg op die skerm. Dit is nie genoeg dat ons die skape leer van die waarheid nie. Dit is selfs nie genoeg dat ons hulle leer om te hou van die waarheid nie. Ons moet die skape wat aan ons toevertrou is, leer om lief te wees vir die waarheid. So dis my volgende punt wat ek wil vir julle sê. Ons kyk vandag na, hoe kyk ons goed na die skape? En ek wil die volgende vir jou los. Ons moet seker maak dat die mense wat ons mee werk, nie net hou van die waarheid, nie net dink die waarheid is gerieflik wanneer dit ons pas nie, maar hulle moet lief wees vir waarheid. En ek wil jou vanoggend vra, as jy dink aan waarheid, wat dink jy aan? Dink jy aan stel reëls? Dink jy aan reg en verkeerd? Of dink jy aan 'n persoon? As ek vanoggend dink aan waarheid, dan dink ek aan 'n persoon. As ek Jesus se aangesig beleef, sy teenwoordigheid, dan beleef ek waarheid. Ek beleef dat daar nie skade wees by hom nie. Jy het al daaraan gedink dat in God, by God is daar nie skade wees nie.
Daar's niks selfs, daar's soveel lig dat die skaduwees is weg. Dis wie God is. Partykeer kom ek in sy teenwoordigheid en dan voel ek so ontbloot, maar dis die beste plek. Want hy skyn waar hy moet skyn. Nou, ek wil julle wys in Johannes 18 vers 37 vanoggend. Johannes 18 is waar Pontius Pilatus nou die hy moet uitspraak gee. Hy is 'n regter. Hy sit op die troon van hierdie judgment seat en hy moet daagliks besluit van kriminele wat gebeur met hulle. So hy het 'n redelike goeie verstaan gehad van reg en verkeerd. Hy was opgelei in dit en hy moes konstant besluit en oordeel. Maar hierdie dag was anders. Want die man wat hy gaan sien is nie 'n normale man nie. Hy gaan met iemand in aanraking kom wat vir ewig Pontius Pilatus se lewe gaan impakteer. Kom ons lees saam vers 37. Hy het hom agtergevat, hy's in sy eie vertrek. Hy is nou nie voor die mense nie. Pilatus sê toe vir hom, is u dan toch 'n koning? Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom, om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? En toe hy dit gesê het, gaan hy weer uit na die Jode en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie. Wat die Bybel vir ons baie keer doen, is dit skets vir ons 'n prentjie wat ons onsself kan gaan inleef. So ek wil hê moet nou jou voete in die skoene sit van wat Pontius Pilatus beleef het. Jou hele lewe lank moes jy kies tussen reg en verkeerd en jy verstaan nie, want jy vra hierdie vraag, wat is waarheid? Ek bedoel, kan daar in hierdie wêreld iets wees wat waar is, want hierdie ene manipuleer hierdie situasie, so wat is waarheid? En toe hy dit vra, toe kyk hy waarheid in die oë en hy sien waarheid. Ek wil hê mense moet dit beleef van ons redder. En moenie dink dat ons redder van waarheid is net 'n stel reëls nie, want dit is 'n persoon. En as ons verstaan wat hierdie persoon se rol in ons lewe is, dan maak die waarheid ons vry. As ek kom met 'n wet, dan maak dit dood. Maar as hulle die persoon van Jesus Christus ontmoet en hulle sien hom in die oë en hulle beleef sy liefde vir hulle, dan kom daai waarheid en hy verander alles binne in ons. Dis die persoon wat ek wil hê mense moet aan gekoppel word. Soos julle dink vanoggend aan die stelling wat ek gemaak het dat ons moet lief wees vir waarheid, wil ek julle vanoggend wys in Tessalonisense hoe daar 'n waarskuwing is. Daar is 'n waarskuwing van die eindtyd, daar's 'n waarskuwing van 'n anti-kris wat gaan opstaan en wat die wêreld gaan mislei en op 'n stadium dan deel Paulus hierdie woorde van wat gaan mense beskerm en wat is dit wat mense in die moeilikheid gaan bring. 2 Tessalonisense 2 vers 9 tot 10. The coming of the lawless one is by the activity of Satan with all power and false signs and wonders and with all wicked deceptions for those who are perishing, luister nou die woorde, because they refused to love the truth and so be saved. Sure, is dit nie kosbaar nie? Hulle wou nie lief wees vir die waarheid nie. Hy sê nie hulle het nie gehou daarvan nie of dit was nie gerief. Hulle was nie lief vir die waarheid nie. Kom ons vat die skape en ons stel hulle nie voor aan 'n wettiese God wat ver is nie. Kom ons stel hom voor aan 'n lewende herder wat sy lewe vir hulle neergelê het. En mag hulle in sy oë kyk en sien, hierdie man is nie hier om my lewe moeiliker te maak nie. Hy is my hier om my te bevry en my werklike identiteit as kind van God te kom leer. Ek het nog 'n vraag vir jou vanoggend en dis my derde area wat ek met julle oor wil gesels vanoggend. Gaan ek en jy getrou gevind word om God se skape saam met hom te gaan haal wanneer hulle afdwaal van die pad? Gaan ek en jy getrou gevind word om God se skape saam met hom te gaan haal wanneer hulle afdwaal van die pad? Ek wil iemand kyk na Jakobus 5 vers 19 en 20 vanoggend. My brothers, if anyone among you wanders from the truth and someone brings him back, let him know that whoever brings back a sinner from his wandering will save his soul from death and will cover a multitude of sins. As jy sien, een van jou skape is besig om van die waarheid, die persoon weg te beweeg en hy is die goeie herder en hy kan hulle beskerm teen die wolwe. Wat gaan jy doen? Gaan jy hom los en sê, ag wat, ek dink ander het so mooi gesê, hy is 'n volwasse skaap. Hy is op sy eie, jy weet, hy, kom ons prys die Here dat hy volwasse is. As ons die liefde beleef wat die Here vir daai persoon beleef, dan gaan ons straat toe gaan en sê, weet jy wat, ek het 'n verantwoordelikheid
want jy is geplaas by my, en ek gaan jou nie los nie, ek is te lief vir jou. Sal ons lief genoeg wees vir die skape om baie keer vir hulle waarheid te deel wat hard is, maar altyd in liefde, sodat daai siel nie eendag sal verlore gaan nie. Ek wil vir julle getuienis deel, toe ek nou dink aan hierdie, toe dink ek aan 'n getuienis wat met my gebeur het en verstaan oor 'n skaap wat aan my toevertrou is en toe was die skaap uit my lewe uit en toe hierdie skaap weer kontak gemaak en ek was gekonfronteer of ek nog steeds 'n rol gaan speel, gaan ek nou getrou gevind word, nou dat hy my kontak, nou dat ons lank nie kontak gehad het nie. So ek was 12 jaar by Wagpos betrokke en ek het op 'n stadium met ons 'n disipelskap groep gehad, het ons elke pauze, het ons net die woord gevat en ons het die woord gelees en ons het toegelaat dat die woord ons leer en lei. En dan was 'n jong man met die naam Andrei wat in my groep was en Andrei was elke pauze daar getrou. Ek en Andrei het 'n verhouding gebou, hy het by my gesin kom kuier, hy het my mense leer ken en na skool het ek en Andrei se verhouding so bietjie met afstand het ons nie so baie by mekaar uitgekom nie. So 3 jaar nadat hy matriek is hy die ouderdom van 21 en ek het in 3 jaar het ons baie min met mekaar kontak gehad. Wat die dag gebeur het, is 'n sonndagmiddag en ek en my vrou is by soos 'n wildsplaas met naam Leeupoort en ek is daar die middag want iemand wat ek in verhouding is mee, se seun, is uit 'n baie slegte verhouding uit en hy stikkend. En die vriend vra vir my, sal jy nie net saam met my seun ry in die bosveld en dan praat jy net deur dit. Ek wil net hê hy moet hoor daar's hoop en dat die Here vir hom iemand beter instoor het. En daar ry ek saam met hom en is so wonderlik, die Here ontmoet hom, die Here restoreer hom. Die Here gee hom hoop dat daar baie visse in die see is en dat hierdie ene nie sy ene is nie en dat die Here nog hom haar stuur vir hom en hy het vrede en die van julle wat al met mense te doen gehad het, so iets is baie keer emosioneel. Jy gee baie van jouself en dan is jy moeg. So as jy wil voel wat jou moeg kan maak is mense om hulle te help deur hulle emosies kan 'n mens nogal straineer. Nou kom ek terug van Leeupoort af. Nou staar 'n braai en alles is lekker, so hy's nou op 'n goeie plek. En hier lê my foon, dit is Andrei. En Andrei sê vir my, Gerard, ekskuus, ons het baie lank ter gepraat, maar ek wil jou vandag sien en ek het nodig om jou nou te sien. En in daai oomblik moet ek nou luister, want baie keer is daar gevalle wat jy vir mense moet nee sê en jy kan net 'n ander afspraak maak, maar ek voel die Heilige Gees sê vir my, ek moet gaan. So nou is ek ver van Brits af. Ek gaan na my vrou toe en ek sê, my lief, ek weet ek doen hierdie nie gereeld nie, maar die Here het gesê ek moet hom gaan sien vandag. Ek groet die mense en ek vra toe vir hulle, sal julle my gesin later terugbring? Want ek moet gou-gou hierdie gaan doen. En daar ry ek. Ons kom sommer by die skool by mekaar en ons sit daar by 'n bankie en ek voel hierdie dringendheid om met hom te praat oor sy siel. Hierdie dringendheid om met hom te praat oor, hoorie, maar waar is jy op hierdie stadium? Het jy afgedwaal? En hy sê vir my, Gerard, ek het. En gewoonlik is ek iemand wat regtig, jy weet, daai geduld wat ek nou gedeel het, maar op daai oomblik voel ek hierdie dringendheid van dis nie nou tyd vir mooi praat nie. Ek moet in waarheid om met hom praat en dis 'n duidelike boodskap. Bid saam. Die Here bring hom terug. Ons begin ons verhouding weer op te tel. En soos wat ons verhouding optel, kom die jong man en hy kom kuier by my gesin en ons stap 'n pad van restaurasie. En dit gaan so goed. Een aand stuur hy vir my 'n boodskap. Hy sê vir my, hy het hierdie skrifgedeelte op sy hart en ek onthou dit nog tot vandag toe. En hy sê die volgende, hy sê laat jou lig so voor mense skyn, laat mense dit sal sien en dat jou Vader sal verheerlik in die hemel daarvoor. Jesus en ek sien hoe die Here hom mooi kom restoreer en hoe hy op die regte pad is. Vrydag aand klim in die bed, en so wat ek in die bed klim, lei my foon en dis een van ons ander disippels wat in hierdie groepie was en hy sê toe vir my, Gerard, Andrei is nog net dood in 'n karongeluk. En in daai oomblik toe besef ek, hoekom? Hierdie jong man was aan my toevertrou en ek kon net daai dag gesê, weet jy wat, ek het nie nou tyd nie. So, ons sal dit later doen. Maar ek wil jou vandag vra, as die Here hard op jou druk, vir iemand spesifiek, moenie dit ligtelik opvat nie, want jy weet nooit of die Here jou wil nie gebruik om daai skaap weer terug te bring nie, want hy gee hom al die eer. Hy het daai jong man gered. Hy het daai jong man weer teruggebring op sy pad. Was nie ek gewees nie. Maar ek wil jou vandag vra, sal jy
die Here toelaat. Laat dan hy jou roep om gehoorsaam te wees, selfs as dit ontwrigtend is. Selfs as dit nie gerieflik is nie. Ek wil afsluit met my laaste skrifgedeelte vir vanoggend en dis 1 Samuel 16 vers 34. So hoekom ek hierdie gedeelte gekies het is, Dawid was 'n herder en God het hierdie herder eienskappe gebruik sodat hy 'n koning kan wees vir Israel. En daar was 'n seisoen wat die Here hom voorgeberei het en ek wil vir julle wys wat het in hierdie seisoen gebeur. So hy moet Goliat gaan veg en so wat hy hom moet gaan veg, toe twyfel Saul in sy vermoëns en dit is waarop Dawid vas staan. Daarop sê Dawid aan Saul, u dienaar het vir sy vader die kleinvee opgepas en as daar 'n leeu of 'n beer kom en 'n stuk kleinvee uit die trop wegdra, dan gaan ek uit agter hom aan en verslaan hom en ruk dit uit sy bek uit. En as hy my aanval, gryp ek hom aan sy baard en verslaan hom en maak hom dood. So ek wil julle met hierdie prentjie kry. Sit jouself vir die laaste keer vanoggend in Dawid se skoene. Jy is 'n herder. En herder was van so, daar was nie wildtuine nie. So die wild was deel van jou lewe. So die prentjie wat ons baie keer kry van hierdie ouens wat onder die boom sit in die koelte en die skape wei net, is maar net een aspek daarvan. In die aande het die wilde diere gekom om hierdie skape te kom steel en te verwoes. En wat sal jy doen as jy sien die leeu het klaar die skaap in sy bek? Dit is maklik om dan te sê, maar weet jy wat? Dis eintlik maar verby. Die slagtande deur. Wat is die kanse? Dawid sê, ek gaan nie daai een skaap los nie. Ek hardloop agter hom aan. Ek maak daai leeu dood en ek haal hom uit sy bek uit. En ek wil jou vra vanoggend, kan ons daai mentaliteit van eienaarskap, van rentmeesterskap neem om te sê, Here, die mense wat aan my toevertrou is, Here, dis wat ek wil hê. Ek wil 'n skaap uit die bek van die leeu kan uitdruk. Ek wil nie die vyand verder sien verwoesting bring in 'n familie en in 'n gesin nie. Here, so gee vir my wysheid sodat ek hierdie leeu kan verslaan deur die seën van God wat klaar sy kop vermonsel het. En kan ek daai stikkende plekkies wat die leeu veroorsaak het, deur Here se genade kom genees, sodat daai skaap weer kan wei en veilig wees. Ek wil vanoggend vir ons bid as 'n gemeente saam en ek wil spesifiek bid dat die Here vir elkeen van ons die hart van die herder sal deponeer. Dat ons dit wat ons hoor vandag om rentmeesters te wees, laat ons daai hart sal gebruik daar waar Here ons toe vertrou. Kom ons sluit ons oë. Vader, vanoggend is dit so groot voorreg dat ons hierdie kosbare woord vanoggend met mekaar kon deel. Here, dat u verkruiselde gemeente roep, Here, na goeie rentmeesters met hulle finansies, goeie rentmeesters met hulle verhoudings, en Here, goeie rentmeesters met die skape wie aan hulle toevertrou is. En Vader, ek wil vanoggend bid vir elkeen van ons, Here, want u roep nie mense om skare te wees en in die paviljoene te sit in die koninkryk nie. Here, ek bid vanoggend vir mense wat gevoel het dat ek sal nooit gebruik kan word nie. Ek hoop hulle het vanoggend gehoor. Here, dat u soek mense wat nie in hulle self vertrou nie, wat nie vertrou in hulle self het nie. U soek juis mense wat sê, Here, ek is nie goed genoeg nie, want Vader, dan is daar ruimte vir u om ons te gebruik. Maar Vader, wanneer ons te vol is van onsself, dan is daar nie ruimte, daar is nie iets wat u kan gebruik, want ons hou te veel vas. So vanoggend bid ek, Here, mag u ons elkeen help om ruimte te maak sodat u ons kan gebruik. Ek bid vanoggend soos 'n handskoen, Here, wat spasie het vir u hand om in te beweeg. Here, mag ons leeg wees van onsself sodat u Gees volle besit kan neem. Here, ek bid Vader vir waar dit moeilik is, Here, waar dit ontwrigtend is, wanneer ons voel, is daar, hoe gaan hierdie lyk?
dat ons sal leer by die goeie herder, wat sy lewe neergelê het vir die skape, sodat hulle kan lewe. Here, U roep elkeen van ons, om ons kruis op te tel, en om U te volg. So my gebed vanoggend is, dat ons kruis sal opneem, en sê, Here, hier is my lewe, ek lê dit neer, doen wat U wil. Laat U wil geskied, op aarde, net soos in die hemel. Here, daar waar ek my voete sit, mag die koninkryk kom, want ek is leeg van myself, en U is in my. Mag mense die belewenis van waarheid hê. Mag hulle beleef dat Jesus, die Seun van God, is die persoon, die volheid van waarheid. Vader, mag mense die in die oë kyk van waarheid, en mag hulle lief wees vir die koning van die konings, en die koning van hulle hart. Vader, ek bid, mag hierdie seisoen wees vir kruislig. Waar die groei, Here, wat hulle gesien het met hulle oë, dat daar mense wat bygevoeg is en toegevoeg is tot die liggaam, mag hulle sien, Here, hoe dit boompies is, wat se wortels nou verdiep, en hoe die bome sterker word. En Vader, mag die takke uitbrei en wyd groei, sodat daar koelte is vir nog mense. Vader, dankie dat U nie een van die kerke in Openbaring ooit aangespreek het oor hulle getalle nie. U weege kerk. My Vader, ek bid, Here, mag Ankergemeente, Kruislig gemeente, El Shama gemeente geweeg word, en mag ons getrou gevind word, dat ons dit wat U aan ons toevertrou, goed doen. En omdat ons dit goed doen, kan U ons met meer toevertrou. Mag Kruislig gemeente, Vader, altyd hulle oop U hou, om te sê, Here, ons sal gaan, so ver so wat U wil hê ons moet gaan, solank U saam met ons is. Maar ons beweeg nie sonder U nie. Ons gaan nêrens as U nie saam met ons gaan nie. Vader, as ons geduldig moet wees, gee vir ons dan die leiding, dat ons geduldig is. Wanneer ons moet gaan, geef ons die krag om te gaan en te hardloop vir U. Vader, ek seën volgend elke persoon wat bygevoeg is by hierdie liggaam. Vader, gebruik hulle, rus hulle toe. En Vader, ek roep vir oggend, Here, daai wat U sien in hulle, mag dit sigbaar word. Mag mense sien die gawes en die skatte wat in elkeen hierso is, wat nodig is vir die huis van die Here. En gee ons die geduld as disippels om geduldig te werk tot en met U wil hê dit moet geopenbaar word. Mag ons elkeen celebrate, Here. Celebrate van die diverse gawes van die koninkryk van God. Ek loof en prys U naam vir oggend. Amen en amen.